Baie welkom by nog 'n week se Red Fox Music Top 20. Ek is Gerrit die Jager en ek vat jou weer deur die 20ste beste treffers, gestem deur julle. Nou elke week gee ek vir jou 21 treffers en elke Dinsdag rondom 8:00 dan kom ons by mekaar as 'n kollektief en dan gee ek vir julle dit deur. So julle stem dit in, of dit nou is op WhatsApp of dit is op Red Fox Music, op Gertjie jou Buddy jou Pel of wherever julle julleself bevind. Dis baie baie maklik om dit te doen. So julle stem dit in. Maar voor ons begin met hierdie week se Red Fox Music se Top 20, kom ons gaan kyk wie was laas week se nommer 1 met Zandra Iman en hy sê, "Jy maak my seer." Naby jou voel ek liefde is sonde. Dans ek bo en dans ek weer onder. Waarom kan ek myself nie keer? 'n Laaste maal, waarom, kom ons probeer net weer. 'N Laaste maal, waarom, ek glo nog in ons. En dit is laas week se nommer 1 op die Red Fox Music se Top 20 en ons sê vir Zandri baie baie dankie dat hy die tyd saam met ons spandeer het, natuurlik die hele rukkie op die Top 20 en daar is daai nommer 1. Man, it is beautiful. So dit bedoel net daar is nog 'n plek oop vir nommer 1 vir hierdie week op die Red Fox Music se Top 20. Maar kom ons skop dit af met hierdie week se nommer 20. Nou hierdie dame is glad nie 'n vreemdeling vir die bedryf in Suid-Afrika nie, maar sy het groot gaan namaak wêreldwyd nou en het teruggekom met hierdie absolute toptreffer op nommer 20 en is Shay en sy sê "Trapped". Hallo julle almal, dis Shay so. Hoorie, ek wou net gou baie vinnige announcement maak om baie dankie vir julle almal te sê. Ek is op die top 20 van Red Fox Music en dit is super opgewonde en julle kan ook uitsien na my musiekvideo wat binnekort gaan uitkom. Oh, there they go. They know life is just a pretend game. It's the way that everybody thinks. Oh, I said. Trapped. Everybody wants to be my enemy. Trapped. It's a crime. I wanna be free. Lekker man, vanaand is ons aan soos brak. Pan, kom laat ons die troepe in. Span, ons kuier tot die dood. Vanaand gaan ons groot. Ek's lus vir lekker houtbraai. Ek dors 'n bietjie tiermelk. Ek's reg vir bietjie spoedvangs. Vanaand is ek mos braaf man. Ek juk vir bietjie klipwerf. Ons gaan ons name in die bar kerf. Lekker man, vanaand is ons aan soos brak. En so skop ons hom af op nommer 20 met Shay en sy sê sy's trapped. En ook baie baie dankie vir daai awesome video wat sy vir ons deurgegee het, man. Dit maak ons hartjies sommer bly. Nommer 19 het ons Wikus Botman. Hy sê aan soos brakpan. Nou ek onthou vroeër hierdie jaar toe kry ek hom by die Moreensburg skou. En toe sê hy vir my, "Dude, jy moet net gou-gou hierdie liedjie hoor net." Toe het vir my speel, dis ek like, ja, en ek vra hom waarvan af kom, want hy sê wel almal sê altyd dis aan in Japan. Ons is Suid-Afrikaans. Kom ons maak dit aan in brakpan. Ek love it, man. Hierdie tyd so tussen 'n nommer en 19 en nommer 18 dan gaan kyk ons altyd na die nuweling van die week of die kunstenaar van die week. Dis nou wanneer ons enige kunstenaar gestem deur julle of voorgegee deur julle, dan sit ons hulle sommer klaar in as die 21ste treffer vir die Red Fox Music se Top 20. So kom ons gaan 'n bietjie deur na die Wolf Galang toe hulle self. Ons gaan luister vir nuweling van die week. Ek gaan nou meer vertel. Sê vir my net wat iemand soos jy in 'n plek soos die soek. Want het is somer, dromer en ons is jonk. Gooi weg jou rede met vrede, want ons voel 'n vonk. Wees net geduldig, weet net wat op jou wag. Wonder wie gaan laas lag. Dis ek wat laas lag. Soe maar net jou oë toe. Vergeet van môre, dink aan hoe jy nou voel. Met jou oë toe. William Wolf met Zoe en hulle praat van 'n somer. Man, ek love, ek sê altyd, is iemand Wolf of Wolfgang of iets in hulle naam het, dan moet jy 'n cool persoon wees. Daar is net nie 'n keuse nie. So dit is natuurlik ons nuweling van die week en as julle dink dit is geldig vir hulle om op top 20 te wees en julle stem dit in, dan val hulle in op nommer 18 op die top 20, soos wat ons hierdie week 'n splinternuwe nommer 18 het wat nuweling wees van die week laas week. So ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 en hierdie is Dark Du Plessis en hy sê vir ons water. Barman gee hom water. Wil jy my vergiftig of so? Met R55 het ek moeilikheid in my hand. Dinge raak rof vanaand. Jy lyk so mooi met daai geel gevleuelde woorde om my hart te steel vanaand. Die barman gee ons water. Water, wil jy my vergiftig of so? Sagste oë, kyk diep in my, gestuur van bo. Haar vuur brand in my silhouet van haar lyf en naby, alles van haar maak my hart bly. Val ons twee saam in mekaar se arms onder die sekelmaan. Kom ek hou jou warm. Sy het het, sy het het, sy is gebore met het. By Maybelline, Levi Jeans, Chanel nommer 5. Sy het het, sy het het, sy is gebore met het. Sy is weggeblaas. Smeer heuning om my mond, hierdie voel so gesond. Toe kom die duisende kondisies, ek sien deur al jou illusies. Jy was engel, jou duiwel, hoe het ons hier uitgekom? Ek staan hier tussen vreemdelinge, onbekende stormwinde. Hoe het ek hier gekom? Sit harder die musiek, so met dit my golwe, sit my in die wolke, jou woorde maak my siek. Noem my drome crazy, ek is nie gefeisie, ek dans alleen. Wil jy nie nader staan, ek ken jou, al ken ek nie jou naam nie, nie nodig om te vra nie. Jou oë sê vir my dat jy ken my. Jy weet wat jy doen, jy verlei my. Jou skouers styf teen hier aan my sy, saggies in my oor fluister, ek kry jou nou nou buite. Met jou klere af, dis donker, ek verlang. Jou soene is so sag, in die middel van die nag. Ek en jy, ons albei naak, kan ek maar aan jou raak. Ek wil jou ken. Hey man, die afdraand word nou stadig maar seker lekkerder. Op nommer 18 het ons Jacques Du Plessis en hy sê vir ons water. En ek dink altyd hy water, wie my vergiftig of so. Daai Nederlander het wêreldwyd bekendheid bereik met dit en nou word dit gebruik in 'n Afrikaanse song. You gotta love music, man. En dan natuurlik op nommer 17, ek kyk ons na Adam en hulle sê dis 'n groot 5. Op nommer 16 Droomsindroom met Ek dans alleen en op nommer 15 Armand Joubert en hy sê met jou klere af. Lia sê met jou klere aan, hy sê met jou klere af, so iewers moet hierdie twee gesels, dink ek iewers. So ja, ons werk hom so deur stadig maar seker. Kom ons nou by nommer 14 uit, maar net voor dit, kom ons gaan krap bietjie rond in so wêreld en musieknuus en allerlei dinge op die skindernuus. Skindernuus. Nou kyk, daar's groot dinge in die wêreld wat aangaan en ons weet baie keer die helfte van die goeters glad nie, maar hierdie was nogal vir my baie baie interessant. Nou op die Red Fox Music se top 20 het ons al AI, Artificial Intelligent musiek vir julle gewys of gespeel. Dit natuurlik is musiek gemaak deur 'n rekenaar, soos Elvis Presley wat Krytjie roer my nie sing or something like that. Nou dis 'n baie baie groot en nou as julle nie geweet het nie, die AI mense, die artificial intelligent besighede vat al die liedjies in die wêreld en boeke en sulke dinge en gee dit dan vir die rekenaar om te lees, om te luister, om te verstaan hoe 'n mens is en waarvan ons hou. Maar wat gebeur het op die einde van die dag is daai artificial intelligence kan nou kunstenaars namaak of liedjies namaak of liedjies skryf. Nou baie van, en julle sal sien soos ek dit opsit, Universal Musiek, so baie mense so Sony, kom nou uit en sê hou vas. Hierdie is die infringement van copyrights, want wat dit nou doen is hulle kan nou 'n liedjie vat en hom of verbeter of verswakker of heeltemal ander lirieke insit op dieselfde stem wat dit is. So baie sangers en akteurs en aktrises het nou op die bandwagon geklim en gesê hou vas pel, jy gaan nie my naam maak nie. Nou kyk, ek weet. Artificial intelligence sal nooit die wêreld se musiekbedryf oorvat nie, want 'n mens se kreatiwiteit is iets wat jy nie gaan wen nie. Maar ek sal nogal upset wees as ek 'n song maak en dan iewes skielik spring iemand uit met 'n beter een gemaak deur 'n PC. I don't know. I don't know. Maar iets wat my hart baie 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 warm gemaak het. Nou ons ken Jolene Jolie, nou maak op Broadway, want die musical wil ek graag sien. Nou dis Dolly Parton vir die eerste keer in haar hele lewe skryf en doen haar eie musical. Nou sy word gesien as die ikoon van dame, die mama country, whatever jy wil gaan sê. Nou sy het dit beplan al voor COVID. En nou is dit al van so aard dat hulle sit nou al akteurs in die rolle. Sy maak nou die skryfwerk klaar. Alles van haar lewe, van een van 12 kinders wees, reg deur werk in die manbedryf van country en hoe sy so groot naam gemaak het vir haarself. Mama Country herself, man. How cool is that? So 2025 in Broadway. Ek glo bitter min hy gaan Suid-Afrika toe kom, but you never know. Ons kan hoop vir die beste, man. Ons kan hoop vir die beste. Daai is jou skindernuus vir die week, ou Barry op El, maar kom ons gaan verder met hierdie week se nommer 14 en dis Nicola Dreyer. By jou, dis die aande, dis die dae, die plek wat ek onthou in die oggend. As ek stil vind. Dis die vure, dis die vlamme, dis die wysie in jou oë, dis die duister in die nag. As ek jou moet verloor. Jy het reg gehoor. Hou jou arm so. Ek is aan die loop na jou toe. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. Lê, want sonder dit is ek leeg, so leeg. Swaar om jou te sien, swaar om jou te soen, swaar om net te weet dat jy lewe en sonder my vrede in jou hart het. Swaar om te verstaan, swaar om aan te gaan, swaar om jou te sien saam met ander. My gevoel is verander nie. Anders wees. Ja, ek moet net weet. Ek het lank gewag, wil jou myne maak, alleen net myne maak. Want in my drome loop jy rond en ek soek meer. En jy los my hart verstom, ek kan dit nie keer. En ek glo nog steeds in ons, ware liefde leef in ons. Stadig maar seker na daai middelpunt toe en ek like dit altyd. Want dan kyk ons wie is daai nommer 1 vir die week, jou opsies wat jy gaan kry. Op nommer 14 het ons Nicola Dreyer wat die hart wil hê. Op nommer 13 myself, Gerard de Jager met Ring of Fire. So groot, baie trots om net hier te kan wees. Op nommer 12 het ons Jean-Marie Fourie en sy sing oor hart. En dan op nommer 11 het ons Wilmarie met Jy moet dit weet. Op die Red Fox Music Top 20 middelpunt bereik nou van al die treffers en ek sê vir julle baie baie dankie, want julle stem met die fenominale liedjies in en julle maak my hart so bly. So, dit kan net een van hierdie twee wees. Want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Dis onwettig om te lyk hoe jy lyk. Ek kyk hoe jy kyk. As jy weet jy kan my kry. Kakiego, 'n boer van die Karoo. In sy Hurricane en Spitfire het Kakie geglo. 'n Seun, 'n man, 'n pa, die arend van die blou. Die stemme is in, is definitief een van daai twee treffers wat dit gaan wees. Gaan dit Pieter Rischmüller wees of gaan dit meneer Brendan Peyper wees met 'n bietjie moeg dans? Onthou, julle stem dit in 100% van die tyd. Ons het nie 'n sê van die Red Fox het nie 'n sê nie en soveel nee ek nie. Julle stem dit in. Of dit nou op die WhatsApps is of op sosiale media of die skakels net hierbo, alles sit in julle hande. Easy peasy lemon squeezy, ons gaan verder met die Red Fox Music se top 20 hierdie week se nommer 10 en dit is Dwayne en hy sê "Plak dit toe met woorde". Die donker sit en loer vir my, maar die tyd gaan steeds verby. Waar vind jy jouself vandaan? Want die wensie was aan my sy. Hier by my, aan my sy. Ooh. Wat er al geword van opgewonde? Of sê my, is er aan nou net te sonde? Hoe behandel mens jou hart se wonde? Of plak jy dit toe met woorde? Aan jou dink met iemand anders kan ek nie laat gaan nie. Wanneer ek sien hoe jy lag, maak jy die deure oop hier in my hart. Daar's iets in jou vat wat ek nie kan beskryf. Na elke dag is daar 'n leemte wat jy saam jou vat. Dan los jy my met al daai lang, lang gedagtes oor jou. Gee nog 'n bietjie om aan vas te hou. En as jy by my staan, gee ek nie om waar ons gaan. Want ek kry lank na gedagtes oor, lank na gedagtes oor jou. Maar ek weet hierdie was my skuld. Maar daar sit iets in my wat my laat aanhou, aanhou aan jou. En ek het gesê dat ek sou ophou, ophou, ophou. Maar asseblief, oh, ek beloof dit is die laaste brief. So sê my uit my nog so bietjie lief, want ek wonder of het daar. Oh, asseblief, oh, ek beloof dit is die laaste brief. So sê my uit my nog so bietjie lief. O, ek laat my herinnering toe om my te vat. Ek onthou dit myl vir myl. Wat ons is, wat ons was, bring ons waar ons is vandag. Sal dit nooit vir niks verruil. Ons was slim, ons was sterk, daar was goed en daar was sleg. Ons was wild van ons sin beroep. En die jare maak ons groot, maar ons bly by ons beloof. Ons sal jong bly tot ons dood. Ons was slim, ons was sterk, daar was goed en daar was sleg. Stadig maar seker hy afdraantjie gevang daar na nommer 1 toe. Op nommer 10 het ons Dwayne Smit en hy sê vir ons "Plak dit toe met woorde". Op nommer 9 Ivan Roux met "Laat na gedagtes". Op nommer 8, kyk eens na die landry met "What a Song Man", asseblief. En dan nommer 7 Nicholas Lou en "Ons sal jong bly". Treffer op treffer, love die nuwe landry song en weer eens daai music video is net boonste rakke ou pel en dat een van my pelle in hom is ek net baie bly daaroor. So daai is dit nou stadig maar seker na daai lekker dinge toe. Kom ons krap bietjie rond in die Budweiser van die wêreld om seker te maak of ons nog alright is of hulle nog alright is. Kom ons check dit uit. Okay. Budweiser. Nou kyk, ek weet Suid-Afrika is nie Nieu-Seeland se favourite mense in die hele wêreld nie. Ek meen, ons het hulle in die cricket baie seer gemaak op dieselfde dag in die rugby wat ons hulle baie seer gemaak het en dit het net aangehou. So sien julle hierdie twee ouens? Wel, hierdie twee is die ander nederlaag vir die Nieu-Seelanders, want hierdie twee het die skaapskeerder kompetisie van die wêreld gewen, in die finaal vir Nieu-Seeland uitgehaal. Ek's jammer, nê. Nee. Bells vir die manne all through the house. Nie net dit nie. Wie, hoe erg moet dit wees vir Nieu-Seeland om heeltyd net pak slaag hierdie selfe ou te kry, maak nie saak in watse sport hulle doen nie. Dit maak hierdie Suid-Afrikaner hart 'n klein bietjie hart, ag, bietjie bly. Nou kyk, ek is nie teen Nieu-Seeland nie, maar as dit kom by sport, is ek vir Suid-Afrika. So I don't really care for it. That's easy peasy lemon squeezy, man. Nou ons almal ken hierdie twee mense. Dit natuurlik is Travis, getroud met een van die Kardashian sisters. Nou hulle het nou hulle nuutste Jongeling in die lewe ingebring en ek is baie bly vir hulle. Dis baie baie cool. Nou dink jy, wat is die but why in dit? Nou, ek is nie 'n groot Kardashian fan nie. Maar dit is een van die weirdste dinge ooit. So terwyl sy geboorte gegee het, het Travis Barker, wat een van, ek dink, een van die beste drummers in die wêreld is en natuurlik ook was hy vir Blink-182, het besluit om homself te kalmeer en om mamma iets te gee van die huis af, wat hy besluit hy gaan dromme speel tydens die geboorte. Net so lekker beat die hele tyd. Nou baie van die fans van die Kardashians en van die Barkers het uitgekom en gesê, "Is die ou mal, is die ou so?" Maar you don't know. Die mag dalk net so wees. Jy weet nooit, die babatjie kan dalk uitkom op 'n hele slow jam. You don't know. You don't know. Wat ek wel weet, en hierdie is die but why van die week vir my. Nou gewoonlik wil ek in my heeltemal mal raak as iemand altyd vir jou, as jy 'n jean dra met 'n sny of 'n gat of iets in, dan sê die mense mos altyd, "Het jy nie genoeg geld gehad om daai jean te koop nie?" Nee, ek het nie. Okay, die jean was R100, toe betaal ek 80 en toe sny hulle R20 se materiaal uit die jean uit. But hierdie kar is wragtig 'n verduideliking van as die kar R100 000 het en jy het net 50 000 en die ou sê, "Bra, ek gee net helfte van die kar." Of as jy skei en jou vrou sê, "Ek soek helfte," en jy gee letterlik vir haar die helfte van alles, including jou kar. Watch net gou die. Craziness overload op Buddy OPL, dit wys net vir jou so potholes nie in sy toekoms nie. Ek dink daai kar sal baie ver kom nie. Wat ek wel vir julle kan sê is, ek is okay. Ek is heeltemal okay. Kom ons gaan verder met die Red Fox Music Top 20, want ek is ook sommer nou in die helfte gesny. Dis nou tyd vir 'n bietjie nommer 6. Hier op my stroper, make every dollar count. Bring net jou waardes, bring eg Suid-Afrikaans. By die Here se genade, loop boer deur my are, bly bewus. Ons kom weer terug. Bring my terug na die ou Transvaal, ek mis my taal. Oh, en vat my terug na my moederland, ek is gedaan. Ek soek braaivleis, soek kole, my mense om 'n kampvuur, bring my terug. Ons het ons asems opgehou en ons is hier. Die gety kom in en myne is alleen. Die gety kom in en myne is alleen. Dit voel weer ek kon lewe toe my gees my los. Jy los my in die donker, die geheue van ons. Ons eiland in 'n beker wat oorvloede mors, waar ek en jy in vrede moes bly. Of what is to come. With millions around us, you are the one. When we're together, all my bad memories hide. All my worries are gone. Nou kom ek altyd terug. Waar 'n jakkals nags daar in die vertes roep en ek hoor dit saans hier op my agterstoep, voel ek die bosveld in die lug. Na die vure, laat die vure brand. Laat die vure Ons gaan verder en hierdie liedjie het definitief baie vir die Suid-Afrikaners se harte warm gemaak. Op nommer 6 is dit Logan Peterson met "Bring My Terug". Op nommer 5 Jean Boucher en Tashay met "Suid". Ons het op nommer 4 West met True to the End. En nommer 3, Dion Groot met Laat die Vure Brand. Nou, ek is altyd excited om West te sien op 'n top 20 en enigiets goue stemme. Dion Groot net so, Laat die Vure Brand. Hy liedjie het so flippend goed gedoen. Jean Boucher en Tashay met Suid. What a number tussen daai twee. En daai meisiekind is so besig om tussen al die mense in te val met songs. Ek noem maar like die Salt Bae van die Suid-Afrikaanse musiek, want wherever sy inval, is dit net smaak meer smaak. Amper het gesê smaaklus en dan was ek diep in die moeilikheid. So ja, dan is sy net daai Salt Bae van die wêreld vir ons en natuurlik, man, Bring My Terug met Logan Peterson. Daai song is net yster en jy wil dit net saam sing soos 'n anthem. So, ons het net gekyk wie is daai nommer 1 en daai nommer 2 vir hierdie week op die Red Fox Music Top 20. Nou, die stemme ongelukkig is klaar in, so jy kan nie nou 'n verskil maak nie, maar jy kan 'n verskil maak in volgende week se top 20. Al wat jy moet doen, is of jou WhatsApp te stuur of deur te stem, maak nie saak wat nie. Daar selfs 'n e-pos met redfoxmusicentertainment@gmail.com en jy kan dit daar deurstuur en dan vir my sê, "Hey, kyk na hierdie kunstenaar, haal hierdie een af, sit daai een op, sit daai een af." Alles sit in julle hande en dis die mooi ding van die Red Fox Music se top 20. En dit het ons gebring tot ons nommer 2 vir hierdie week en dis Brendan Piper en hy sê vir jou gaan hy moeg dans. Luister my skat, die vonke gaan spat as jy so aan my vat. Is jy gereed vir 1, 2, 3, 4 en 5de rad? Kom pluk jou lat, want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Dis onwettig om te lyk hoe jy lyk, te kyk hoe jy kyk. As jy weet jy kan my kry, want vir jou gaan ek moeg dans. Gee my net een kans. Dis onwettig om te trap hoe jy trap, te vat hoe jy vat. Gee my net een Absolute stunning music video. Ek like net as hy sê hy skeerig skit. Ek like net daai stukkie so verskriklik baie. Ek weet nie hoekom nie. Het lyk net yster as hy dit gaan trek. My man, what a music video en wat 'n loopbaan deur hierdie ou. Ek moet ook sê, toe ek by 'n radiostasie was toe hy sy heel eerste song uitgebring het, toe was ek een van die eerste radioaanbieders wat daai liedjie gespeel het in Suid-Afrika. So, dit was nogal baie baie cool. So Brendan, baie baie welkom by die Red Fox Music se top 20 op nommer 2 vir hierdie week. Maar ons gaan deur na nommer 1 toe en hierdie is natuurlik Kakie Hugo met Pieter Rischmiller. Nou alias Piet Pompies, ons almal ken hom al vir jare en hy gaan nou meer in die country serious musiek in en sy musiek doen net so goed in daai ding. So dit is ons nommer 1 vir hierdie week. Ek moet vir jou baie baie dankie sê dat julle saam met my gekuier het weer eens hierdie week op die Red Fox Music se top 20. Vang my elke Dinsdag aand hier om 8 uur, waar ek vir jou die top 20 treffers bring. Gee vir jou 21 treffers 'n week. Jy stem die top 20 in. Bada bim bada boom, easy peasy, lemon squeezy. Ons speel uit natuurlik met Pieter Rischmiller se Kakie Hugo. Ek Gerrit die Jager. Cheers vir eers. En steeds beklei. Die man van staal, Pampoenpoort, held op wolke het jy gery. Kaptein en flying ace, altyd toegewy. Die Battle of Britain na oorwinning gelei.